Psalm saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Het is heerlik om elke dag saam met jou te kuier, tyd te maak vir God se woord. Vanmôre die beurt van Psalm 126. En die opskrif: Verander tog ons lot, Here. Ek lees vir jou vers 5 en 6 vanmôre. Hulle wat met trane saai, sal met vreugde maai. Hulle wat met trane die saadsak loop en dra, sal beslis sing van vreugde wanneer hulle die gerwe dra. Psalm 126 is 'n lied van hoop vir diegene wat gevange gehou word deur huidige smarte en verskriklike verdrukking. Dit moedig diegene aan wat met swaar tree loop om verwagtingsvol op hul God te wag. Daar is 'n spesiale belofte vir diegene wat trane stort in desperate plekke. Die hartseer sal nie vir ewig duur nie. God sal ons weer eens herstel en ons vreugde sal des te groter word omdat ons die verdrukking deur geloof verduur het. Wanneer rotsbodem soos die einde van alles voel, kan ons vertrou dat Christus ons vas sal hou. Dit gesê, wil ek dan vanmôre uitroep: U gee genade op genade. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n wonderlike voorreg vanmôre om net opnuut te verstaan dat U genade vir ons genoeg is. Dat dit U is wat vir ons hoop gee. Dat daar altyd hoop is in U. U is ons toekoms. Ons selfs al beleef ons nou hartseer, leer U woord ons dat U ons weer sal herstel en ook vreugde bring in ons lewe. Dat die verdrukking net van korte duur is, sê U woord. Dankie vir U uitkoms. Dankie dat U weet en dankie dat U sal voorsien. In Jesus naam. Amen.